Dit is vandag Vrydag 3 Julie. Baie welkom by hierdie luistermeditasie. Die teksgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is Jeremia 31, vers 31 tot 34. Ons gaan dit lees in die 2020 vertaling. Ek nooi jou uit om daar waar jy is tot rus te kom, om 'n paar keer lekker diep asem te haal. En wanneer jy gereed is, kan jy jou oë toemaak. Draai jouself na God se lig en raak bewus van sy genadige teenwoordigheid. Here God, dankie vir die geskenk van 'n nuwe dag. Dankie dat U nie 'n God is wat net op kliptablette skryf nie, maar op lewende harte. Here, ek het vandag nodig dat U weer U storie van genade op my hart kom graveer. Soms voel my woorde en my beloftes maar leeg en koud. Mag U woord nou in hierdie oomblik weer vorm kry binne my. Mag U nabyheid word soos lewensasem, 'n stilte wat my vul met vrede, U vrede wat alle verstand te bowe gaan. Jeremia 31 vers 31. Kyk, daar kom daar is die uitspraak van die Here, dat ek met die huis van Israel en die huis van Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorouers gesluit het, die dag toe ek hulle aan die hand gegryp het, om hulle uit Egipteland uit te lei nie. My verbond wat hulle self verbreek het, al was ek heer oor hulle, is die uitspraak van die Here. Nee, dit is die verbond wat ek na daardie dae by die huis van Israel sal sluit, is die uitspraak van die Here. Ek sal my wet in hulle binneste gee, en dit op hulle harte skryf. Ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle sal vir my 'n volk wees. Hulle sal nie meer elkeen sy medemens of sy broer en suster leer en sê, ken die Here nie, want almal sal my ken. Van die kleinste tot die grootste onder hulle, is die uitspraak van die Here. Want ek sal hulle sondeskuld vergewe, en aan hulle sonde sal ek nie weer dink nie. Dink weer na oor hoe jy vandag hierdie teksgedeelte gehoor het. Wat het hierdie profetiese uitspraak in Jeremia vir jou beteken? Watter woord of gedagte het met jou gepraat? Die Here sê hier in vers 33, ek sal my wet in hulle binneste gee en dit op hulle harte skryf. Die lewende woord lê diep, so diep in die hart dat selfs wanneer ek my rug daarop probeer draai, iets binne in my bly draai na die lig. Dit is soveel meer as 'n bedkassieboek wat ek nou en dan net oop en toe maak. En God se woord is soos 'n aantrekkingskrag wat skuil net buite die middelpunt, altyd kantelend na die goeie, hier in my. Dis God se handskrif wat heeltyd nuwe stories bly skryf in die grein van my wese.
Dis om te ontdek dat ek nie besig is om te reis na God nie, maar heeltyd besig is om terug te keer na die begin, na die oorsprong en die bron van alles wat is. Dis om my lewe terug op die roepstem van God, wat ek helder en duidelik elke dag hoor. Die stilte self word die pen, my hart, my lewe, God se papier, en in hierdie kreatiewe skepende ruimte, sak dit wat in my kop leef tot in my hart. Die stilte word dan my gebed en die instrument vir die sagte letters van God se liefde, wat een vir een en tree vir tree verskyn. Hoe ervaar jy hierdie belofte van God, wat sy wet in jou binneste kom graveer? En hoe rig dit jou geloofsreis daagliks? Daar kom 'n tyd, sê die Here, wanneer wat buite was, binne sal wees. Wanneer die harde kliptafels sny tot in die diepste diep van my siel en daar genesing en rus bring. Waar die klanke van 'n oerstem op 'n berg, gegraveer in koue steen, skielik fluisterend, hoorbaar en leesbaar raak. 'n Heilige geskenk wat elkeen met hom saamdra. Om te bely, ja, ek ken die Here, maar op grond van meer as kennis. Dit is uitgestort in my bloedsomloop, en veral in die stiltes van die lewe waar die diep vrae van die wêreld my jaag, en God alleen my help om sin te maak. Binne in elke hart groei 'n herinnering aan wie ons nog altyd was, geliefd en genoeg, gedra deur 'n genade wat nie bedreig word deur my vergeetachtigheid en my angs nie. Die Here self word hierdie innerlike stem en teks in my lewe. En miskien is dit hoe wedergeboorte dan klink. Nie soos die taal van donder en oordeel nie, maar as 'n sagte herskryf van binne na buite. Dis soos die teks sê, om te leef in die vryheid van God se vergifnis, en die sagtheid van sy genade. En met die sekerheid dat God nie net naby is nie, maar ook heeltyd besig is om notas te los op my hart, sodat my lewe sy wet van liefde leesbaar maak. Wat het vandag in jou binneste beweeg tydens hierdie meditasie? Praat in gebed met die Here daaroor. Here God, U wat my altyd op die grense ontmoet, dankie dat U my sien, selfs wanneer ek ander miskyk, of wanneer ander wegkyk. Dankie dat U my roep, aanhoudend roep, selfs wanneer ek twyfel of huiwer. En dankie dat ek deel kan wees van die liggaam van Christus,
Dankie vir die pyn en die vreugde wat ek kan deel en om daai te kan leer waarin U my roep. Ek bid dat U my vandag sal help om te kan luister, regtig te kan luister, sonder om vinnige antwoorde te gee. Om te kan bly in ruimtes wat moeilik is en saam te soek na U wil. Dankie vir genade wat my vind net waar ek is, voor ek nog verander of verbeter het. Help vir my om ook hierdie genaderuimtes verander te kan skep. En dankie vir die geskenk van kinders wat lag, wat my herinner die hemel is naby. Skryf U self in my, o God, sodat my lewe al meer U wet van liefde leesbaar sal maak. Amen.